Gaan wees kerk in die wêreld. Sjoe, net 'n paar weke terug het ons hierdie bord laat maak en min het ons geweet dat dit werklik ons opdrag sou word. Gaan wees kerk in die wêreld. Gaan wees kerk in Secunda. Gaan wees kerk in jou eie huis. Ek kyk hier na die sendelinge op die bord en ek dink ons elkeen se foto moet sommer hierop wees, want ons almal is werklik gestuurdes. Ek hoop dat jy in jou omgewing ook 'n verskil maak soos wat hulle doen. Ek dink aan die mense wat ver is, die wat hulle in 'n ander land bevind. Frankryk, Kanada, Portugal, Papua New Guinea, Thailand. Sjoe, almal is so wyd versprei. Maar almal het een doel, om die woord van God te verkondig. En daarom dra ek vandag elke sendeling en elke gestuurde op in gebed. Mag dit met hulle goed gaan. Mag die Here hulle bewaar en veilig hou. En mag hulle werklik weet dat hulle geliefd is en nie alleen is nie. Here, help hulle met hulle uitdagings. Help hulle met finansies. Here, wys vir hulle uitweg as tye moeilik raak. Amen. Baie dankie vir elkeen van julle wat die sendingbediening ondersteun. Vir elke gebed, elke bydrae en elke boodskapie. Ons waardeer dit baie. Lekker dag verder. For as long as I shall live, I will testify to love. I'll be a witness in the sight.